Môre almal. Ons kan voel, dis weer die seisoen wat ons gaan skim vir aircons. Maar die Here besluit, wat doen hy? Andres het die storie. Hy het vriende. Jaco is byvoorbeeld, wat nou getrou het die naweek, sy beste vriend. Maar gaan kyk maar of hy iets weggeraai het of iets gedoen het. Hy het die laaste ook gestem, hy kom na die bruiloft toe. Ek weet nie, maar ek ken nie vir sy vriende baie om. Ek is die 7de vriend, het Jaco op die troue gesê van hom, so ek is nommer 7. Maar ek het, wat moet ook nou maar vriende hê? Toe kom Andres met hierdie vriend hier aan. Hulle kon kuier vir hom. Hulle het gehoor van die vetskaap chops wat Andres van praat, en hulle sê hulle is moeg vasgeëet daar in die Weskaap, of Suidkaap, sê my Suidkaap, en hulle kom hier naartoe. En toe besluit ek, Andres, jy vat altyd my vriende af, nou vat ek hulle af. So hierdie is nou my vriende, ek het nog 'n vriendin bygekry, Jaco se vrou is ook nou my vriendin. Sy het gesê, sy sal my kies, sy kies nie vir Andres nie. Okay, so dankie. Prys die Here. Nou, weet julle wat, ons het net bietjie saam gekuier, maar as 'n mens, en toe ons het nie genooi nie, maar ek sal hom met graag te nooi, en hulle sal nog baie kom, en ons gaan nog goed hou op plekke. Maar, en sy het 'n kragtige boodskap nou daar gebring, laat ek vir haar vra, daai 2 klede wat jy nou van gepraat het, waar het jy dit gehoor? Sy sê toe my, ek het dit ook nou gehoor. So, dis wat ons ingeplak is by die Heilige Gees, en ek gaan daai ding steel, ek gaan 'n preek maak daarvan, oor Josef se 2 klede. Maar okay, toe ontmoet ons hulle, kuier lekker saam met hulle het nooit geweet, hulle gaan preek by 'n troue nie, hulle het nooit al hierdie goed geweet, as jy vir ons kon kuier, doen jy sommer alles. En ek moet regtig sê, ouens staan altyd en dan sê hulle, die pastoor is so wonderlik daar, en weet jy wat, daar is wonderlike pastore, en daar is kansvatters. Maar ek wil regtig sê, ons hoef nou nie gisteraand, ek is Stella in deur die week, 'n ander front voor te behou as hulle kom nie. Die kat weg te steek, in die Bybel op die tafel te sit, en iets anders te doen nie. Ons het net plain en plat gewees, maar weet jy wat is lekker? Hulle lewe heilig, en hulle is lief vir God. En ek kon al baie leer, weet jy of jy iets van my geleer het, ons moet sien later. Het jy iets geleer? Regtig, sê dit op jou page. Jy het by my geleer. Ek het by hom geleer. Hy het by my baie geleer. Hoe om dit nie so te doen nie. Okay, so ek wil julle vandag voor die tyd, nie na jou preekie, seën. Hierdie man, nou sê ek 'n verkeerde ding, hy het dit niks so iets bespreek nie. So moenie stryd vang nie. Hierdie man, hy sal nie julle laas by die gemeente nie, maar hy kan nie net met 'n gemeente werk nie. Dit wat hierdie man besit wat God hom gegee het, moet groter as Suid-Afrika gaan. Nou, ek is baie bang om hierdie te sê, want mense kan dit heel verkeerd vertolk. Jy kry jou seisoene. Ek wil nou nie name noem nie, maar daar was 'n seisoen vir sekere predikers. En hulle is nie afgeskryf nie, maar hulle het daai seisoen gehardloop. God het hulle daar gesit. Dan kry jy sangers se seisoen. Dan kry jy dit 'n seisoen. Gaan maak Facebook, sosiale media oop in die. En hierdie mense is nou in hierdie seisoen. Ek wil graag die name noem, maar ek gaan nou nie noem wie is in hierdie seisoen nie. Ek dank die Here, toe oor daardie kaal fliek, die bom bars. Dus het predikers wat in die seisoen nou is, wat my bel en ondersteun. Hulle mok Vrydag aand, na die fliek. Hulle sê, die pastoor het seker ook gekyk, ons het dit geniet. Die een sê, die Free Psalms onder die boom was vir my die wonderlikste. Ek gaan kyk daar die persoon se profile pic in goed. En sy plaas weekliks Bybelversies op haar Facebook. Sy sê die Free Psalms, die gay en die ander 2, wat 3 wat gelyk seks gehad het, was vir haar Vrydag aan die mooiste van Kaki Fever. Waar is ons? Maar ek praat te lank, ek wil preek, die Here seën. Ek spreek oor julle uit, gaan nie net Suid-Afrika nie, maar verder as Suid-Afrika in Jesus naam. Amen. Dankie. Amen.
Amen. Praise the Lord. Baie dankie vir die voorreg wat ek het om hier te kan wees, Pastoor Royes, al die studente, elkeen van u wat hier is. Vir my is dit 'n geweldige voorreg. Ons is daar van ons baie omgewing en is 'n voorreg om hier te kom. Kyk, ons preek altyd en waarsku ouens teen die hel, dan moet ek net kom voel hoe voel dit ook hier naby. Nou, ons het altyd gesê toe ek in Palaborwa was, as jy 'n sifdraad sit tussen die hel en Palaborwa, dan skroei jy aan Palaborwa se kant. Nou, hierso is dit daarom nou nog nie so warm nie. Ons het 'n mooi dag gehad, maar ons bid ook en ons vra die Here dat dit mooi moet wees. En dan sien ek Andres loop met 'n baadjie, want is net 35. Maar vir my is dit alreeds iets wat sê ek wil van vooraf bekeer. Amen. Ek wil net sê, Pastoor Royes het nou ietsie gesê wat my so 'n bietjie pla. Hy sê dat hy gaan nou nie meer weg nie. Hy gaan bly terwille van die elektrisiteit en die varke. Nou ons is ook hier, so ek weet nie of ons onder die varke tel of die elektrisiteit nie. Nou, maar ons is dankbaar, ons is hier, praise the Lord. Ons het 'n geseënde tyd gehad so ver en ek kan sien dat die Here besig is hier. Ek kan sien dat die Here gekom het om te doen wat hy op sy bes te doen is, om te red hulle wat verlore is. Hy het gekom, sy genade is genoeg. Hy het gekom om ons uit te haal uit die moddersluik uit. Hy het gekom om te red elkeen wat in sy naam glo en hom aanneem. Sê amen. Kom ons gee die Here 'n bietjie eer. Kom ons loof hom vanmôre. Sabaranda kasababayenda. Ek het 'n gedagte wat die Here op my hart gelê het wat ek met u wil deel. Met die tema sien jy die lig, maar hoor jy ook die stem. Ek gaan met u deel uit 'n baie belangrike gedeelte of 'n gewilde gedeelte uit die woord van die Here wat gebeur het rondom Saulus in Handelinge 9 en ek gaan dit lees terwille van die paar wat dalk nou nie heeltemal bekend is met die gedeelte nie, maar Saulus wat nog dreigend en moord geblaas het teen die disippels van die Here het na die hoofpriester gegaan. Ek lees ook 'n ou vertaling, die ware woord van die Here. En van hom briewe gevra aan die sinagoges in Damaskus, sodat as hy mense sou vind wat van die weg was, interessant, daai woord weg met die hoofletter, nê? Manne sowel as vroue, dit is nou mense wat aan Jesus behoort het. Hy hulle geboeid na Jerusalem kon bring. En toe hy op sy reis naby Damaskus kom, omstraal hom skielik 'n lig van die hemel af. En hy val op die grond en hoor 'n stem vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy sê, wie is u, Here? En die Here antwoord, ek is Jesus wat jy vervolg. Dis hard vir jou om teen die prikkels te skop. En terwyl hy bewe en verbaas was, sê hy, Here, wat wil jy hê moet ek doen? En die Here antwoord hom, staan op en gaan na die stad. En dit sal jou gesê word wat jy moet doen. En die manne wat saam met hom op pad was, het spraakloos gestaan, terwyl hulle wel die stem hoor, maar niemand sien nie. Toe staan Saulus van die grond af op, en hoewel sy oë oop was, het hy niemand gesien nie, en hulle het hom aan die hand gelei in Damaskus gebring. En 3 dae lank het hy niks gesien nie, en niks geëet of gedrink nie. Nou, as ons dan kyk na hierdie gedeelte, soos Lukas het beskryf, en dan gaan jy gaan kyk die gedeelte wat Paulus self beskryf, kom hy op 'n plek wat hy sê, hulle het die lig gesien, maar hulle het die stem nie gehoor nie. En ek wil hê jy moet dit verstaan vandag, dat daar kom 'n tyd in 'n ou se lewe, Saulus is op pad om die Christendom te vernietig. Hy is die jong man wat die klere vasgehou het toe hulle Stefanus doodgegooi het met klippe. Toe hulle die eerste martelaar vir Christus, die eerste ou wat vir Christus se naam doodgemaak is, was Stefanus. En Paulus het hulle klere vasgehou, want hy het die kerk vervolg, want vir hom was dit 'n storie waaraan hy nie glo nie, dis iets wat nog nie vir hom 'n werklikheid geword het nie. Maar op die einde van die dag gaan hy en hy begin bietjie ondersteuning kry. Al die groot koppe, die groot manne begin hierdie ou ondersteun, en hy besef, wag, gee vir my briewe, ek sal die manne gaan vervolg. En ek wil vir jou iets sê, hy was nie alleen nie. Daar was 'n span manne saam met hom, wat saam met hom gegaan het om die Christendom te vervolg. En so gaan hy uit en hy's op pad. Hy gaan nou hier die mense wat van die weg is, hulle wat Jesus aanbid, ek gaan hulle nou verwoes vir eens en vir altyd. Maar hy hou nie rekening met die God wat ons aanbid nie. Halleluja. En toe hy op pad is en hy dink, hoor, maar ek gaan hierdie mense vervolg, toe omstraal 'n lig hom skielik. En die stem vir hom sê vir hom, Saulus, Saul, Saul, waarom vervolg jy my?
En weet jy, terwyl die Here met hom praat, besef ek iets wat gebeur en die ander verduideliking, maar Paulus self hier oor gee sê mooi, dat hulle het die lig gesien, maar die stem nie gehoor nie. Hierheen praat nou weer andersom, is baie keer in die oorvertaling het hulle van die woorde weggeraak, of hulle het die goed net omgedraai, maar ek wil hê jy moet vandag verstaan, dat baie mense kom op 'n plek, soos hierdie ouens wat saam met Paulus was, hulle sien die lig, hulle sien vir 'n oomblik het gebeur iets, maar hulle hoor nie die stem nie. En die Here begin met my praat, en ek wil vandag met julle deel, elkeen wat vandag hier so teenwoordig is, spesiaal het ek 'n woord vir jou van God af. Hulle wat live kyk, wonderlik, God het met jou afspraak, jy kyk nie hier by toeval nie, jy kyk hier by toelating. Maar vanmôre het ek vir jou 'n woord van die Here. Glory to God, Sabaronda Kasivebendwe. Baie mense sien die lig wanneer God homself openbaar. Maar hulle almal hoor nie die stem van God nie. Vanmôre is daar 'n stem van die Here waarna jy moet luister, sodat jou lewe radikaal kan omswaai. Ek wil hê jy moet hoor, jy kan kom op 'n plek wat jy jouself vasloop in omstandighede, jy kom op 'n plek waar daar nie meer hoop is nie, jy kom op 'n plek wat jy voel, dis die einde vir my, ek is op 'n doodloopstraat, en dan kom die Gees van die Here, deur hulp van mense, of deur watse manier hy ook al werk, en jy kom by 'n plek, wat jy begin hoop kry, en jy sien hy is weer besig om lig vir jou deur te breek. Jy sien, hier kom uitkoms, dinge kan weer beter raak, maar ek sê vanmôre vir jou, dinge gaan net vir 'n tydelik beter raak, as jy nie na die stem van die koning kan luister nie, as jy nie kan hoor wat die Gees van God aan die gemeente sê nie, dan gaan jy jou roeping mis, waartoe God jou geroep het. Die verskil vandag tussen die kinders van die Here is, daar's mense wat weet van hom, en daar's mense wat hom ken. Ek wil hê, jy moet in hierdie dag op 'n plek kom wat jy sê, Here, ek kan blootgestel word aan al hierdie goed, is dieselfde, ek kan in 'n werkswinkel gaan rondloop, ek kan myself besmeer met die grease, ek kan in die spanners vat en dit rondgooi, dit maak my nie 'n mechanic nie, ek moet gaan en ek moet deel raak van daardie plek, ek moet my opleiding ondergaan, maar ek moet ook daai liefde vir dit begin ontwikkel. Baie mense dink, ek is gered want ek is in die kerk. Ek wil vir jou 'n hartseer saak vertel. Hier staan 'n man wat in die kerk groot geword het. 'n Man wat onder die profete groot geword het. 'n Man wat geweet het wat dit is om 4 keer 'n week in 'n diens te wees. Elke woensdag, elke vrydag aand, elke saterdag, sondagoggend en sondagoggend. 5 keer. Ek het naderhand gevoel soos die kerk. Maar kom ek sê vir jou, totdat ek God se stem nie gehoor het nie, het my lewe nie verander nie. Vandag kan jy deel wees, en almal van ons stuur prentjies en hoor versies en sien al hierdie mooi, maar jy moet op 'n plek kom dat jy sê, Here, ek's ingeskakel. Ek hoor die stem van die Here met my praat. Ek vra vandag vir jou, ek wil vir jy baie duidelik sê, en ek wil nie negatief wees, maar ek wil hê jy moet iets verstaan vandag vir al u as studente wat hier is, vir wie die Here genade gee om hier te wees, want ek wil vandag vir julle sê, julle is nie gesaai nie, julle is uitgekies. Julle is geplant, want God het 'n plan met elkeen vir 'n bediening waarin jy moet staan. Sê amen. Sê julle amen. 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 Julle moet lewe hê. Ek sê vandag vir julle, luister mooi. Die lig alleen gaan jou nie verander nie. Christus kan in jou verskyn, dit gaan jou nie verander nie. Die nagmaal, ek skok die mense daar by my in die gemeente. Ek vat laas Sondag die nagmaal, ek vat daai koekie en ek verbrokkel hom so, ek gooi hom so op die grond, ek sê beteken niks. Die bloed vat ek gooi dit uit, dit beteken niks. As jy dit nie toepas nie. Anders sal dit vir jou net 'n koekie wees en net nog bietjie sap. Want die wêreld daar buite gebruik ook 'n koekie en hulle drink ook sappies en hulle is nie bekeerd nie. Wanneer jy dit toepas in jou lewe, die
toegepaste bloed van Jesus. Halleluja! Wanneer ek die bloed van Jesus toepas, dan bekragtig hy my vir die evangelie van vrede. Dan bekragtig hy my om te sê, gaan heen en maak disippels van alle nasies en gaan verkondig die evangelie. En weet jy wat sê hy? 'n Godsman het eendag gesê, as dit nodig is, sit bietjie woorde by. Leef die lewe waartoe Christus jou geroep het. Daai lig alleen gaan jou nie uit jou omstandighede vat nie. Baie sien die lig en besef, wow, dis mooi, daar's 'n impak, wow, dis mooi, hier's 'n verandering, hier's ook iets moois. Maar ek moet kom op 'n ander plek. Dit is die stem van Jesus wat jou identiteit en jou roeping gaan vasmaak in hom. Dis die stem van die koning wat vir jou gaan sê, dis die weg waarop jy moet wandel. Ek wil hê jy moet dit verstaan dat baie van ons was slawe van hierdie wêreld, ons is slawe van sonde, ons is slawe van verslawings, ons is slawe met alle respek van godsdienste. Ek deel so tyd terug met 'n man met die naam van André Swigelaar, die man by Sataniese Kerk in Suid-Afrika begin het, en ek is maar baie skepties eers in die begin gewees, of die man werklik tot bekering gekom het. Ek is maar 'n baie skeptiese mens, jy gaan nie net vir my goed vertel en ek glo dit nie, ek wil dit sien en ek wil dit ervaar in my gees. En ek los dit, ek bid maar vir my, ons gaan voort met ons bediening, en ek kom op 'n stadium op sy goed af, en ek begin sien iets, hierso en die Here sê vir my, kyk, en ek kyk nog, en ek maak kontak met hom. Nou dink ek, Here, ek weet nie, ons is nou heeltemal twee verskillende wêrelde, maar ek moet kontak maak met die man. En ek maak met hom kontak, ek sê wat die Gees van God op my hart lê om vir hom te sê. En die Here openbaar aan my iets, hy sê, ons is twee wêrelde, ek en hy, wat heeltemal uit mekaar uit was. Hy het in okkulte, het hy sy lewe geleef, so ver en so diep in sonde as wat hy kon, ingekleer en geslaan met nat inkleerboek, van vroeg tot laat, deur die gesig en oral. Ek is hier 'n produk, so heilig, so ver verhewe, dat ek was ver verby God. In kultuur en godsdiens. Maar ons moes al twee bekeer, om in die middel by Jesus Christus uit te kom. Hoor vandag wat ek vir jou sê, jy kan in die kerk groot word, dit waarborg nie vir jou 'n plek in die hemel nie. Jy kan die kerkbanke groot word en met die mooiste huisgesin en die mooiste waardes, en ek dank die Here vir baie van die waardes wat ek geleer het. Dit beteken vir jou niks as jy nie die stem van die koning kan identifiseer en kan hoor nie. As jy nie gehoorsaam is aan die stem van die Here nie, beteken dit vir jou niks. Jou agtergrond beteken niks. Dis waartoe jy op pad is wat vir jou vandag iets beteken. Hy vat jou weg. You may come from Gutterland, but you're on your way to Beulah land. Jy kan vandag sê, Here, ek kom uit 'n baie verskriklike plek uit. Weet jy wat? Soveel groter is jou getuienis. Is jou getuienis wat mense gaan red. 'n Getuienis het meer krag as hierdie preek wat ek bring. Jy het 'n getuienis vandag. My getuienis is dalk anders, is baie anders in. Ek het nie uit al die wêreldse sondes uitgekom nie, maar ek het uit die tradisies en kulture van kerk en oorlewerings uitgekom. Ek moes ook by Jesus 'n draai maak. Sababandai. Paulus, toe hy Saulus was, moes hom bekeer van die tradisie en die kultuur na Christus toe. Ek staan vandag hier as ambassadeur van Christus, wat soos Paulus sê, wees my navolger soos ek die navolger van Christus is. Vandag wil ek vir u sê, ek weet wat dit beteken om met alle ywer iets te doen, maar dis al die pad dom ywer gewees. Ek weet wat dit is om te glo jy's reg, maar jy besef nie. Ek sê altyd daar's 3 tipe mense. Ek wil julle gou leer die 3 tipe mense wat jy kry. Nou nie manne, vroue en dits nie, is iets anders. Jy kry die man wat weet, dan kry jy die man of die vrou wat nie weet nie. Ek moes daas eerder gesê net die man, want vrouens weet mos als. Maar okay, jy kry die man of vrou wat weet, dan kry jy man of vrou wat nie weet nie. Dan kry jy die gevaarlike ou. Is die man of vrou wat nie weet hy weet nie.
Baie mense in die kerk sit op die plek wat hy weet nie. Jy voel vandag dalk deur jou werke, deur iets wat jy gedoen het, is jou plek pad hemel toe, is geplavei. Ek wil vir jou sê, jy kan die lig sien, maar as jy die stem nie hoor nie, beteken dit vir jou niks nie. Hy wil vandag jou roeping vasmaak. Hy wil sy lewe jou identiteit maak. Halleluja. Halleluja. Net God se stem kan die verslawing in jou doodmaak. Net God se teenwoordigheid en krag kan dit vir ewig keer. Om te hoor en om ag te gee, verg gehoorsaamheid. Jy moet 'n besluit neem. Baie mense vra die onkundige vraag, maar hoekom as die Here bestaan, hoekom gaan dit so? Hoekom lyk die wêreld soos hy lyk? Kom ek sê hoekom? Omdat God is nie Hitler nie. God forceer niemand nie. Hy praat met jou, jy het 'n keuse of jy hom wil aanneem of nie. As die mensdom tot gehoorsaamheid kom, sal God se stem op die aarde seëvier en dit sal goed gaan onder die kinders van die Here en die probleme en die goed sal weggaan, maar die mens het 'n keuse en die mens wil nie hoor nie. Iemand sê dit ook by geleentheid duidelik, hy sê maar dit kan nie wees, ja, kan nie 'n God wees, jy kyk hoe lyk die mense. En hy stap daar uit en die ou wat gedoen het was ongelukkig op die regte tyd, op die regte plek, soos die Here het bestem, maar vir hom ongelukkig, maar dit was eintlik 'n goeie les. En hy sê vir die ou, dit het gebeur in haarkappe, terwyl die ou se hare sny, toe sê hy, nee, maar daar kan nie 'n God wees nie, en hy sê vir die ou, hy stap uit, eers weet hy wat om te sê, hy stap uit, hy kyk, hy sê, nee, daar's nie haarkappers nie. Hy sê, wat sê ons praat jy, ek is dan 'n haarkapper, ek kan hare sny, hy sê, kyk hoe lank is jy ons hare hier buite. Hy sê, maar wat wil jy dan sê? Hy sê, daar is nie haarkappers nie, want kyk hoe lank is hulle hare. Hy sê nie, maar hulle moet net na my toe kom. Wie oor het om te hoor wat die Gees van God sê. Kom na my toe. Almal wat vermoei en belaai is, ek sal vir julle rus gee. Jesus sê, kom net na my toe. Wees gehoorsaam, en ek sal my roeping in jou lewe vervul. Die lig van Christus, wat skyn, en die woord sê, die duisternis sal dit nie oorweldig nie. En die stem van hom wat in my is, wat sê gaan links of gaan regs, wat die roeping van God in my lewe bring, is gelyk aan 'n nuwe lewe in Christus. Ek haas my om klaar te maak vir môre. Ek wil vanmôre vir jou sê, Saulus, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u, Here? Tog het hy geleer van die Messias wat sal kom, tog was hy 'n geleerde in die skrif, maar hy het geweet, hy het die lig gesien, maar hy het nog nie geweet, daar moet 'n verandering kom, ek moet na die stem luister nie. Daar was mense saam Saulus gewees, hulle sal hom nooit alleen gevat het, om die mense in hegtenis te gaan neem nie, daar was 'n geselskap saam met Paulus gewees. Maar die woord praat van Paulus wat verander het. Hy noem nie die ander wat verander het nie, omdat hulle wel die lig gesien het, maar die stem nie gehoor het nie. Jy het vandag 'n keuse, elke jong mens wat hier sit, luister mooi. Kyk vanmôre vir jouself en sê, Here, ek het 'n keuse, of ek gaan verander. Ek het 'n keuse, of ek net die lig gaan sien, of gaan ek gehoorsaam wees aan sy stem. Paulus kom op die plek wat hy nie kan sien nie, weens daai lig wat hom omstraal het en Here wat met hom praat, en hulle vat hom en hulle lei hom by die hand. En ek wil vir jou sê, hy kom daar by 'n plek, reguit straat. Glory to God. Is dit toeval? Reguit straat. Is daai plek wat ek bietjie my kronkel weer bietjie in lyn bring met God se woord, wat ek nie meer sonde goed praat en 'n baadjie aantrek nie, wat ek staan vir wat reg is, want hy wat staan vir niks val vir alles. Ek wil vandag vir jou sê,
Dis tyd dat die kinders van God, hulle sal staan in die naam van die Here. Ons sal sê in die naam van die Here. En Paulus word by die hand gelei. En ek kan net dink wat binne hom aangaan in daardie tyd. Die ander mense het seker nog gewonder, wat het ons gesien? Ons wag nou net, hierdie man sal ons seker nou opdrag gee, dan sal ons nog steeds kerk toe gaan, maar dis nou bietjie moeilik, want hy wat ons voorloper was, het nou skielik verander. Hier's 'n verandering van hart wat gebeur het, wat gaan nou word? En die Here stuur van Aeneas, hy lê sy hande op Paulus, en hy word weer siende, iets so skille val af. Ek wil vandag vir jou sê, daar val skille vandag van die kinders van God se oë af. In die gees vanmôre profeteer ek oor jou, skille sal afval, julle ore sal oopgaan, en julle sal doen wat God wil hê julle moet doen. Sê amen. Vat dit vanmôre vir jou en God sal dit doen. En skielik kyk hulle en wonder, hoorie, ek wonder of ons nou nog gaan kerk toe om die manne te vervolg. Is ons nog op pad? Ek wonder nou, hoor jy by hom? Ek gaan julle nie hoor nie. Maar Paulus het verander, want hy het in gemeenskap met God gekom. Hy het die lig gesien, maar hy het ook die stem gehoor, en hy sê, ek sal jou stuur om die evangelie te gaan verkondig onder die heidene, ek sal jou stuur, ek gee jou uitnemende evangelie en bediening. Het jy geweet van al die disippels, volgens die skrywe, jy kan dit gaan lees, het Paulus die mees spesiaalste bediening gekry. Hy is die enigste van die disippels wat gekom het op 'n plek wat die evangelie gekry het om na die heidene toe te gaan en te sê, so sê die Here. Vir u en my, wat heidene is, wat ver was, het nou naby gekom deur die genade van God in Christus Jesus. Ons wat nie bemin was nie, roep hy nou beminde. Ons wat nie genooi was nie, sê gaan haal hulle op die strate, bring hulle in, want die bruilof is gereed, die feesmaal is voorberei. Vandag sê ek vir jou, daar's vir jou 'n feesmaal voorberei. Maar jy moet gehoorsaam wees. Jy moet sê, Here, hier's ek. Here, ek gaan luister. Ek gaan luister. Vanmôre vra ek vir jou, volk van die Here. Paulus se gehoorsaamheid het gelei na uitnemende bediening toe. En weet jy, as ek kyk deur Paulus se briewe, ek's 'n groot aanhanger van Paulus se bediening, en Paulus se skrywe is omdat hy spesifiek vir ons en die kerk van vandag geskryf het, het hy menigmaal teruggekyk en gesê, Here, ek voel sleg. Ek voel ek is 'n ontydige geborene. Here, ek voel ek is dit nie werd nie. Hy het baie maal haal hy het aan in sy briewe, hoe hy voel, hy is eintlik niks werd nie. Maar dan sê hy in dieselfde asem, dankie Here, dat ek het uitnemender as al die res gearbei, want hy het my genade bewys. Jy het vandag genade gekry by God om hier te kan sit, is genade. Ek wil vir jou sê, daarom het God vir jou uitnemende roeping. God het vir jou meer instoor. Ek wil vandag vir u vra, elkeen wat vandag hier is, wat sê, Here, ek dank U dat ek die lig kon sien, ek dank U dat mense my kon nader, ek dank U dat ek by hierdie plek kon uitkom, hierdie miracle place, hier waar die Here werk, hierso by School of Fire, waar God met mense werk, jong mense se lewens verander. Dankie Here dat ek hier kon uitkom, maar al hierdie goed is wonderlik, maar vandag wil ek aanmeld, ek wil die stem hoor. As jy vanmôre voel, Here, ek wil die stem hoor en ek wil gehoorsaam wees aan die stem. Here, ek wil meer hoor as net oom Roye se stem. Ek wil meer hoor as net hulle wat ons leer se stemme. Ek wil u stem hoor. Ek wil vas staan op die roeping waartoe u my geroep het. Daar die God wat hy ons van vertel. Ek wil homself deelagtig word. As jy vandag voel, Here, hier's ek wil inval. Wil ek jy vra, staan gou op jou voete. Kom ons staan dan op ons voete. U wat voel, Here, ek wil nie net sien nie, maar ek wil hoor. Ek wil hoor wat die stem van die Here sê. Staan gou op jou voete. Jy moet nie net staan omdat die res staan nie. Jy moet staan omdat jy vanmôre voel, Here, ek wil u stem hoor.
ek weet daar's iets meer. Daar's meer vir my. Daar's meer vir my in stoor. Daar's vir my meer. Ek sê vandag vir jou, jy wat live hier kyk, luister vanmôre die woord van die Here. Baie het jy die lig gesien, maar dit het tyd geword dat jy die stem van die koning moet hoor. Dis nou tyd om na sy stem te luister. In hierdie tyd waarin ons beweeg, hoor volk van die Here, die woord van die Here sê, baie sal hulle voordoen as die engel van die lig. Daar sal baie ligte kom. Maar die stem van God sal die verskil wees. Vanmôre Vader, kom bid ek vir elkeen wat nou staan in hierdie plek, elkeen wat nou live ingeskakel is, elkeen wat op watse platform hierdie boodskap hoor. Here, laat die vanmôre manne sal optel, laat die Saulusse sal verander in Paulusse. Dat die vanmôre ons sal help om gehoorsaamheid uit te leef. Ja, Here, dit voel donker om my, maar dis die proses van verandering. Help ons om gehoorsaam te wees aan die stem. Help ons om te hoor wat die Gees van God sê. Help ons vanmôre, laat ons besef, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor U. Lord, it is all about you. Dit gaan net oor U. Maar vanmôre wil ons ag gee op die stem van die Meester. Gehoorsaamheid is vanmôre jou sleutel, hoor die woord van die Here. Gehoorsaamheid is jou sleutel tot jou bediening. Hoor vanmôre, elkeen wat eers luister mooi, gehoorsaamheid aan die woord van die Here is vanmôre die sleutel wat die deur vir jou oopsluit. Jy het die sleutel, niemand kan dit vir jou oop of toesluit nie. Nie eers hierdie snaakse sektes en gelowe wat voel hulle sluit hemel oop of toe nie. Niemand sluit vir jou die hemel oop of toe, behalwe jouself vanmôre nie. Jesus het dit vir ons bewerkstellig, jy die keuse of jy in sy voetstappe gaan volg. Vanmôre vra ek vir jou, Here, ek bid dat die elkeen wat nou hier staan sal aanraak. Ek bid dat die bedienings sal bevestig. Ek bid dat die woord sal bevestig deur wonders en tekens. Here, laat mense in die bediening sal staan soos nooit van tevore nie. Dat hulle sal hoor wat die Gees van God aan die gemeente sê. Dat hulle sal hoor en ag gee op die roepstem van die Meester. Ek bid op hierdie oomblik in die naam van Jesus Christus dat die heerlikheid van U geopenbaar sal word. Here, ons wil nie net meer sien nie. Ons wil hoor, ons wil deelagtig word, ons wil ervaar deur die krag van die Heilige Gees. Halleluja, ons soek vanmôre die invulling van die Heilige Gees en met vuur sal U ons doop. U sal ons bekragtig om te sê, so sê die Here. Sabaronda kasababayendai, kirabayenda kashandai. Nie deur krag of deur geweld, maar deur my Gees, so spreek die Here. Vanmôre het jy die keuse. Ek staan by harte en ek klop vanmôre, maar jy moet oopmaak. Jy kan die regte rol vertolk, jy kan dit reg mimiek, jy kan dit reg speel, jy kan dit reg voormaak. Jy kan dit voordra voor mense, baie mooi. Maar God ken vanmôre jou hart. Paulus skryf mooi, hy sê dis nie hy wat 'n Jood is, wat dit in die openbaar is nie, maar is hy wat dit in die geheim is. Hoor vanmôre God se stem in die geheim. Hoor sy stem in die openbaar. En spreek vanmôre, soos die woord sê, woorde van God, asof God self spreek, in Jesus naam. Mag Here U salf, mag Here U seën. Ons is nou maar eenmaal geseëndes van die Here. As God seën, kan niemand keer nie. As God seën, is dit waarlik geseën. Vanmôre sê ek vir jou, jy's geroep as die kop en nie die stert nie. Jy's geroep vanmôre as 'n koning seun om voor te loop en nie agterna te sleep nie. Die wêreld wil hê ons moet agterna sleep. Hoor vanmôre, kinders van God, ons is geroep om voor te loop. Waantoe sal 'n blinde die blindes lei? Maar hy wat siende is vanmôre, sal hulle lei in die naam van Jesus, in gees en in waarheid, en die volk sal weet God is met ons. Kom ons gee die Here eer vanmôre. Amen en amen. Terwyl ons sluit net, maak net julle oë toe. God het 'n afspraak met ons vanmôre hierso.
Dit voel vir jou, jy bid teen 'n plafon vas, dit voel vir jou, jy is al 'n geruime tyd besig om te bid en vir God te vra vir deurbraak, en dit voel net jy kom nie daar nie. Even though he's 4 days late, he's still on time. Wat sê dit? The news came to Jesus, please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watch their brother die. They've waited for Jesus, he did not came, and they wondered why. The death watch was over, he's been buried 4 days. Then somebody said, he'll soon be here, the Lord's on his way. Martha ran to him, and she cried, Lord, if you had been here, you could have healed him, he'd still be alive. But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why we've waited so long. For his way is God's way, not yours or mine. Isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Jesus said, Martha, come on, show me the grave. But she says, Lord, you don't understand, he's been buried 4 days. The gravestone was rolled back, and Jesus cried, Lazarus, come forth! And somebody said, he's alive, he's alive, he's alive. You may be fighting a struggle of fear. You've cried to the Lord, I need you now, but he has not yet appeared. My friend, don't be discouraged, he's still the same. He'll come into your life and he'll roll back the stone and he'll call out your name when he's 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why we've waited so long. For his way is God's way, not yours or mine. Isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Amen. Kragtig, kragtig, kragtig. Dit is so lekker om te luister as daar lewe is. Dankie Jacques en Elsabie, want julle is 'n team. Hy kan nie preek as jy nie bid nie. As jy stop met bid, is dit verby. Dan sny jy hom af. Nou, dankie. En ons almal, alles ons gered. Ons sien die lig, ons sien hoe groei bene, ons sien hoe maak oë oop. Hoor ons die stem.
Ek het nou net daar sit te bid, toe sê ek, Here, ek wil hierdie week weer die stem hoor, met alle respek, het help jou sit met 46 mense, maar 2 gaan bedienings doen nie. Daar moet plek gemaak word. Is hier party hier vir 'n duitklap? En wil jy onder die orde val nie? Hier is party wat my minag, hier voor die besoekers praat nie. Ek praat elke dag oor kappies van die mans wat hulle nie moet in die dienste aanhou nie. Ek het 'n rede, hulle minag my, ek sit met 50 leiers wat nie ag gee nie. Ek sit met 'n raad wat nie ag gee nie. Sorry, ek trap nie uit nie. Wil net noem. Na so 'n boodskap hoor, een sien ek sit te slaap. Daar's niks fout met jou boodskap gewees nie. Dan dink ek, jy kry die pudding op die tafel. Ek kan nie stil bly oor hierdie goed nie. Wil jy weer in die gutters wees? Wil jy weer in 'n asblik gaan krap? Wil jy weer in 'n tronksel gaan sit? En ek praat nie net met die studente nie, ek praat met ons besoekers, met ons studente, met ons personeel almal. Partykeer krap jy nie fisies in 'n asblikkie, maar geestelik krap jy in 'n asblik. Want jy's nie op standaard nie. Jy's vir 2 ure op 'n Sondag Christelik. Daarna dwaal alles af. Hy roep jou. Vanoggend was weer 'n roep. Ek het in my gees gevoel om 'n ander level weer te gaan. As jy in 'n diens sit of iets en jy wil nie 'n ander level gaan nie, jy dink jy dit gearriveer, dan is daar groot fout. Ek wil nie arriveer nie. Ja, when I blow out my oxygen, dan wil ek arriveer. Maar hoor gou mooi, ek pleit by julle vandag. Moenie net uitloop en sê dit was 'n lekker diens nie. Dit was. Jack, jy gooi hom lekker. Ek was bekommerd eers as 'n vervelige storie met jou. Nee, ek's fout. Maar jy gooi hom lekker, prys die Here. 'n Mens gooi nie dit net so lekker as hy nie 'n verhoudingslewe met God het nie. Ek het vanoggend op Facebook gevra, wat staan vir julle uit in die Christendom? Sê ek, as 3 goed wat vir my uitstaan. Daai liefde. Want dit is nie die spykers wat hom aan die kruis gehou het. Dit was nie die Romeinse soldaat nie. Hou wat dit gesing het. Ek bid, kom weer in Jesus naam. Maar dit was die liefde van Christus wat hom aan die kruis gehou het. Hy kan afgejump het. Hulle spot in huisgenoot die week met my en hulle sê, daai ou pastoor het gebid, die fliek gaan voort. Toe sê ek is nie die beantwoorder van die gebed nie. Ek het gevra, wat hy doen daarna, hy het op die kruis ook nie afgespring nie, en ek sal gelyk het, hy sprang af en hy slat hulle gou dood. Dit sou ek gelyk het. 'n Liefde. Hy gee jou 'n keuse. En ek sê, liefde, tweede ding is 'n verhoudingslewe wat in die Christendom vir my uitstaan. As jy nie by hom kuier nie, los. Daagliks. En die derde ding is, as jy by hom kuier, gaan jy sy opdrag van siele verstaan. Daai 3 goed staan weer vir my uit. O ja, die 4de ding. Die vrou moet stil bly in die kerk. Nee. Mense moet nie hardloop met daai ding nie, hoor, is net 'n grappie, hy laaste ding. Hy laaste een is net 'n grappie. Mense moet die hele konteks verstaan. Okay, prys die Here. Ons sluit af. Met hierdie. Jare terug was daar 'n fliek, The Craft. Ek het begin werk in die polisie, het my gekies om satanisme ondersoeke te doen. Ek het onder Kobus Jonker gewerk, die Noord-Kaap was aan my uitgedeel, maar ek het ook te Wetsdorp gaan werk, onthou ek nog, waar ek vir die Chappa gekry het stelle, onthou jy, die hond. Maar seker net nou 'n bietjie uitgery by die grense. Julle was ons my baase. Ek het seker net nie geweet dis die Noord-Kaap, jy verstaan? Maar in elk geval, is nou 'n inside ding van my en Stella, tussen die polisie was. Maar hoor gou mooi, ek het in die Noord-Kaap gewerk. Ek sê altyd Katoo. In vergelyking met Johannesburg, sy grootte, sy alles, was vir my daai jare die sterkste sataniese goed wat daar plaasgevind het.
Natuurlik onder die bloed is dit niks. Moet ek eers daai sterk woord noem nie. Maar en ek het daardie tyd was daar die Facebookie, maar op verhoor gevra, moenie dit kyk, De Kraft nie. Dan bel ouers my met die handfoon nog, of die drukfoon, hoe sê mens. Dan vra hulle vir my, kan jy met my kind werk? En sê ek, yes. Dan vra ek die eerste vraag daai jare. Het julle De Kraft gekyk? Ja. Dan sê ek, het julle gehoor ons het gewaarsku? Ja. De Kraft was werklike rituele wat opgeneem was. Van sataniste. Dan sê ek, verstaan jy? Nou kan ek vir julle sê, die volgende weke gaan ek 'n vraag vra. Roos, kan jy my kind help? Het julle Kakie Fever gekyk? Het julle gehoor ek het gewaarsku? Stuur my jou kind. Daardie fliek genereer molesteerders. Hier sit, en ek glo hierdie kant, oral, sit mense wat gemolesteer was, wat seer gekry het, deur 'n ou oom of 'n tannie, of 'n jong oom en 'n tannie, of iemand, seer gekry het. En ek en jy, laat dit maar net aangaan. Kom ons gee om vir mekaar. Kom ons gee om vir mekaar. Ek wil nou afgesluit het, maar ek moet dit nou sê. Kom net hier, Dewald. Eintlik wil ek nie jou nou vanoggend hier op hê nie, maar kom maar. Nou nie sê hoekom nie, maar sal nou net sê hoekom nie. Maar kom gou. Ek wil net jou gesig hier hê, want ek voel hier sit iemand wat empatie moet kry vir siele. Mense dink altyd ek is net onbeskof as ek preek. Ek werk met siele wat seer gekry het. Daarna gevat ek die mic. Dan praat ek met mense wat maskers op hulle gesigte het. Dan praat ek met die seer siele nie, met maskers gesigte. Maar ek wil net scan, ek wil jou net as gesig hier hê, net scan. En daar loop baie van hom daar buite rond. Nee, baie. Hierdie man is 9 jaar oud. 'n kind wat met karretjies moet speel. Hy sit, ander dag kan jy nou self vertel. Hy sit in die sitkamer, ons sluit af met die storie. Sy pa sit daar en speel met die pistool. Ma kom in met die kos. Pa tel op en skiet maar 2 skote dood. En draai na hom toe en sê vir hom, al wat jy sal erf in die lewe is verantwoordelikheid. En hy draai en hy skiet homself dood. Ons Christene hardloop daarin. Ek was nou nie daar nie. Maar dit sê vir my baie, en ons almal is maar so, ons dink ons nou nie. Jy wil die beste vir hierdie kind hê wat daar sit. Hulle gaan sit hom voor 'n televisie en sit vir Bani aan. Niks fout met Bani, ek ken nie eers Bani nie, maar hy sê hy haat vir Bani. Want wat is die eerste? Ons almal is so, kind gesteek word deur 'n skerbeen, gaan sit hom gou. TV aan, wees kalm, maak melkies warm, Besop om trauma. Gister sê Stefan, ek wil hê hierdie wat gestraf word, ons moet hulle baie Bybel laat lees. Toe sê ek nooit nie. Moet hom nie straf met die Bybel nie. Want dan dink hy eendag, dis sy trauma. Hy wil nie met die Bybel te doen hê nie. Moenie soos die moslems wees nie. Maar en hulle kom in die huis en in die eerste woorde wat hy hoor by die polisie en by hierdie Christene, ek sê nou Christene mense, ons sal moet 'n kinderhuis soek. Sy ma is nou doodgeskiet, die lijk lê daar, sy pa lê daar, hy hoor kinderhuis. Ons moet so bietjie dink. Ek wil nie nou daaroor teach nie. Hulle vat hom, baie vinnig, hier sit kinders, 'n meisiekind het vir my vertel, toe sy so weg, sy was 3 jaar oud, sy onthou toe hulle so oor die teerpad stap, en oorhandig aan die ander mense. So asof het chocolates is wat ons weggee, vir iemand anders. Raak aan bendes betrokke, 13 moorde plus, hy het hierdie week bely, en hy sal mooi groei, prys die Here. Op 15, nee, gaan jy tronk toe. 18 jaar lang. Hy is nou 4 weke, hy is 5 weke uit. 5de week hierdie week, as hy uit die tronk uit. Hy ken nie 'n bankkaart, hy ken niks. Hy wil nog met 'n ou Nokia 'n selfie vat, nee.
Met die foto op. Hy ken niks. Hy try ontsnap. Hulle skiet hom 7 skote. Hond byt sy arm af. Hy dra 'n sakkie, ons gaan van bid. Alles sal regkom. Hy's maar 5 weke buite. Gee jy om vir 'n siel? Jan man is gebore op bokse in Kempton Park onder 'n brug. 7 jaar dra sy ma hom op en af in die straat daar. Nooit het 'n Christen gestop, sê hy's 'n stokkie lekkerie. Hier's 'n woord van bemoediging, hier's iets nie. Waar is ons? En nou moet julle nie in die banke sit en sê, "Jesus, sê vir die Christene want hier's ek." Nee. Jy's nou nie meer in 'n hoekie nie. Jy's die een wat moet help. Jy's nie die een wat meer met in die asblik krap nie. Jy's die een wat vir die een wat in die asblik krap moet help. Gaan sit maar. Dankie. Jy sal groei. Jy sal groei. En groei, en groei. Die wêreld is vol seer mense. Kan ek en jy net probeer om die bietjie wat jy bereik se seer ligter te maak in Jesus naam. Gensbok Marits, jy maak my seer elke dag baie ligter met gensbok vleis, baie dankie. Hoor jy wat ek sê? Ek sê jy maak my seer, vat jy sommer weg as jy die gensbok vleis oombring. Kom ons sluit af. Vader, dankie vir hierdie môre. Help my rooie strous om nie net die lig te sien nie, maar die stem te hoor. Seën hierdie paartjie wat by ons gekuier het. Here my God, lig hom op. Ek onthou een keer, Neville Goldman, as jy kyk, hy wou 'n kerk in P bou, stuk offert gevat, 'n cheque ingesit van 17 miljoen rand in Beaconsfield, Kimberley, en vir hom gegee. Die manifestasie het veroorsaak dat hy vandag groot is en klomp siele elke dag wen. Rugbyveld geboue. Dankie Here. Dankie Here. Ons kom manifesteer vanoggend. Motors op julle. Het gaan nie oor materiële dinge nie, maar jy kan nie met 'n bicycle so vinnig verkondig nie. So kom net by asseblief die wat altyd dink. As ek 'n vliegtuig nou kry, dan gebruik ek hom vir siele wen. Hoekom mag 'n kind van God nie 'n vliegtuig hê nie? As iemand 'n vliegtuig het, hoe hy 'n vliegtuig? Hy is nie by die Here nie. Hoekom? So net die sondaars mag vliegtuig hê. As ek nou 6 helikopters kry, dan verkoop ek 5 en 1 gebruik ek. Here, ek spreek oor uit. Vervoer, finansies, maak oop. In die naam van Jesus, nou op hierdie skerm is Jacques se nommer, dat gemeentes hom uitnooi. Here, laat hulle rond beweeg, en dat hulle ander ook u koop in Jesus naam. Amen.